Gaan hardloop uit die Kleuterkerk Doenboeke reeks. Hallo maats, hou julle van oefen? Om te oefen maak ons spiere baie sterk. Maar dis nie altyd maklik nie. Ons moet eers fiks en sterk raak voordat ons lank en ver kan hardloop. Net so is dit nie altyd maklik om soos 'n kind van Jesus te leef nie. Die Bybel sê ons moet hard oefen om te doen wat reg is. Dan sal ons gereed wees wanneer Jesus ons kom haal. Wanneer ons doen wat reg is, leef ons soos Jesus wil hê ons moet leef en is ons sy ligdraers. Ons is lief vir ander mense en vertel vir hulle van Jesus en sy liefde vir ons. Vra vir Jesus om jou te help om aan te oefen om 'n sterk geloof in hom te hê. Wat sê die Bybel? In Hebreërs 12 vers 1 en 2 lees ons: Ons het 'n groot klomp getuies rondom ons en daarom moet ons alles los wat ons kan keer om te doen wat ons moet doen. Ja, ons moet ook die sonde los wat so maklik vir ons kan vashou. Daarom moet ons ook aanhou om te glo soos iemand wat aanhou om in 'n resies te hardloop wat hy moet klaarmaak. Ons moet dit doen terwyl ons aanhou om te kyk na Jesus. Want dit is wat ons van die begin af laat glo het en dit is hy wat ons tot die einde laat glo. Kyk na hierdie tekkies wat Adrian inkleer. Hierdie tekkies help jou om te onthou dat jy elke dag hard moet oefen om te leef soos Jesus van jou vra. Jy kan dit regkry en 'n ligdraer wees deur aan te hou kyk na Jesus. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U my sonde weggeneem het. Help my om elke dag hard te oefen om te leef soos U van my vra. Ek bid dat al die mense U heilige naam sal eer omdat U God is. Amen. Bye maats, onthou om elke dag te oefen om 'n ligdraer vir Jesus te wees. Kom kuier weer in Ligland.